Goeiemôre, good morning. Ons hoop julle is uitgerus en gereed om hierdie oggend saam met ons te begin. And like always, I've got an interesting fact for today. Today in 1922, British archaeologist Howard Carter discovered the steps leading to the tomb of Tutankhamun, ancient Egypt's child king. Is dit 'n robot of is dit nou 'n pharaoh? Nee, vra dit. O, okay. Dis vir Arnold Vosloo 'n bietjie bel. Ja, ek het vir 'n oomblik vergeet hoe loop die mammie, maar ek moes maar eintlik hierso met 'n klomp verbande en goeders toe gedraai. Ja, hulle nie eerder O, is dit so hoe hulle nie. loop? Ja, daai weet Walk jy. like an Egyptian. Da, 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 da. Is dit nie dit nie? Nee, dit is dit. O, so dis waar dit vandaan kom. Dit is dit. Heerlikheid. Goeiemôre, Pieter. Nou ja, toe gryp jou mammie, want hier is waar jy kan uitsien in vandag se episode. Ons kuier by die geselskap van Madagascar: A Musical Adventure Junior wat nou by die Joburg Theatre te sien is. Arnold gesels met Reinhard Hamman, die Paralimpiese atleet wie nou een van ons land se top sportfotograwe is. Ons kuier agter die verhoog by die naweek se Klein Groot Blomkonsert. Jy was daar? Nee, ek was nie daar Was jy nie, nie daar maar nie? goed. Was Ons jy daar? was daar. Ons as geheel. Ons was daar. Ons was daar. As jy nie daar was nie, ons was daar. En ons gesels met die aktrise Cindy Swanepoel oor Koek se Emmy benoeming. Jackie Lou is natuurlik hier vir lekker musiek. Is dit en nog baie meer net hier by Goeiemôre, Good Morning vandag. Ja, maar eers is dit tyd vir ons oggendpraatjies. Right. Love it. Daar is deesdae soveel verskillende tipes melk. Oat milk, almond milk, soy milk, and it can get a little bit kind of overwhelming because there's just so many options, Ja, right? en watter een is nou die gesondste ook? Hè? Precies. Ja. Now, I have a glass of milk for each of you here. And while you taste and try it out, what the type of milk is, I want to tell you a bit about a new type of milk. Julle kan maar nou drink aan Ek die het tande melk. geborsel nie, so nou. Right, I don't know. Ek is baie bang. Is Ek dit weet nie of julle reg is so vroeg in die oggend nie, maar move over almond, oats and soy. Scientists are turning to a surprising new source for milk that contains three times more calories than buffalo milk. It's loaded with protein, healthy fats and natural sugars that support cell growth and repair. Are you ready? Cockroach milk. Yes, you heard that right. Extracted from the Pacific beetle cockroach, this milk like substance has caught researchers' attention for its remarkable nutritional value. Cockroach milk forms nutrient rich crystals inside of the stomachs of cockroach embryos, making it one of the most nutrient dense natural substances known to science. Some experts even believe it could become a sustainable, high protein alternative to traditional dairy. Absolutely not. Gooi hom net weer. Melk is die? Hierdie is low fat koeimelk, julle. Ek gaan Beloof jy? Ek beloof, want ek sê nou absolutely not. Selfs ek sal dit ook drink just Okay, to prove kom. to you. Nou, Cheers. sê. Jy Nee. glo my nie. Ek het 'n slukkie gevat, maar nou laat julle Ja, twee maar sluk. Ek kan dit Sy nie weet glo jy's nie. waaghalsig. Jy sien. Ja, nee, Dis dit is gewone- gewone melk. No, I don't care. I absolutely no. Cockroach milk. Ek gee nie om oor die gesondheidsvoordele nie. Ek gee nie om as dit beter is vir die omgewing nie. I don't care. Hulle sê mos ook 'n kakkerlak is eintlik 'n skoon ding. But there is just no ways, julle, soos Nee, wat julle ek hulle stem saam met cornflakes jou. nou eet, hier gesels ons oor die kakkerlak melk. Fruit Loops, Cocoa Pops. Yes. Ai. Nee. Ek moet sê hierdie was moersies lekker, beesmelk. Ja, it's regular cow's milk. There's nothing weird about this. Sal ons hom maar klaarmaak. Cheers, tot se lekker glasie daar. Nou, Sy. Piet, hoekom is hier nie drie glase Nee, nie? wat? Oh, caring So, is sharing. kom. Sharing is caring. Sharing is bedoel ek, caring. hè? So- Lekker bietjie Weet-Bix. Ek het nou gesê absolutely not. Pieter, Elsa, would you try it? Nee. Hoorie, ek het so gegril terwyl jy daaroor gepraat Ek het. net so. Ek moet vir julle sê die meer gesonder keuses soos amandelmelk en so, dit is nogal vir my, ek weet baie mense sê dis 'n vreemde smaak. Ja. Maar ek hou nogal daarvan. Maar ek dink wanneer dit kom by 'n ander dier as 'n koei, nee. Ja. Nee, dankie, ek hou maar verby. Weet jy wat was die lekkerste bederf vir die Koen kinders toe ons in Amerika was? Ja. As jy daar in daai groot plekkie instap, die wall met die mart en die dit aan daai kant, dan is daar gallon milk, chocolate milk Oh. for the incredible price of $1.50. Ja. Dan sit jy met 3 liter melk. Dis iets wat jy nie in Suid-Afrika kry nie. So dit was altyd daai bederfie wat ons vir hulle gegee het. Maar ek meen dis daarom Ja, net 'n regstelling van my kant af, enige dier of insek, nee dankie. Ja, nee. Ja. Ek dink daar's nou ook 'n nuwe, die kameelmelk is nou ook. Ons het vroeër, ek dink, in die jaar daaroor gepraat, kameelmelk. En perdemelk het ons ook Perdemelk, daar gesels. donkiemelk, al daai tipe goed. That is going to find me much sooner than a kakkerlakmelk. I'm going to tell you now for sure, for free. En moedersmelk? Weet jy, Pieter, kom ons beweeg nou net aan. Vra maar net. Okay, van die melk, voor dit nou 'n melkskommel raak, voel jy ooit of jy te veel tyd op jou foon spandeer, dames? Ja. Elke dag van my lewe. Ek sal ook bieg. Ja. En in my geval kry ek raas. My vrou sê vir my, sy is alweer op die foontjie. Maar dis 'n bron van nuus vir my. Dis 'n bron van Ja, en dit is tot 'n mate deel van ons werk. Dit is Om op hoogte te bly, om met mense te gesels as hulle stories te comment op soek, goed. onderhoude te bevestig. Verstaan jy? Ja. In elk geval, kom vra jy? Laat ek my bril opsit vir hierdie een, want kyk, hierdie is 'n gewigtige storie. 'n Maatskappy het 'n selfoonhouer wat jou skermtyd dramaties kan verminder ontwerp. Of Matter Neuroscience, Mater. My ou Mater. My ou Mater, ek wil net vir jou sê, this is a matter of ek dink ek moet hierdie bril net eenkant sit. Hy het skoon opgewaase vir al die Laat ek melk. sien wat gaan aan met daai Okay, bril. Matter Neuroscience. Kyk, hier was vir my fancy. Het 'n massiewe vlekvrye staalhouer ontwerp wat bestaan uit twee dele wat met skroewe vasgemaak word en ongeveer 2.7 kg weeg. Kom ons sê 3 kg. Die idee is eenvoudig: jou arms word moeg en jy word natuurlik herinner om skermtyd te beperk. Die Kickstarter blad beskryf dit as 'n fisieke terugvoerkring Daar sy. teen ongebruik of opgebruik of oorgebruik. En dit vir boonop spiere. Ouens, hier is vir my belaglik. Ek kan dit nie glo nie. My bril wasem skoon op. Om dit af te haal is moontlik, maar baie onprakties. Hulle sê jy het 'n Allen key of 'n dingetjie nodig om hierdie metaaldele los te skroef. Die projek is tans nou in een of ander ontwikkelingsfase en hulle doen hierdie goeders wat jy geldjie vra op Facebook en so. Hulle wil hier by die 700 000 dollar of 70 000, maar hulle is nou eers op 17 of so. Hierdie kassie gaan jou enigiets tussen 210 dollar tot 500 dollar ruk. So dis klaar vir my genoeg. Gaan hom nie koop nie. En ja, kom ons kyk maar wat gebeur. Maar sal jy so 'n kassie vir jou aanskaf? Dink jy dit gaan enigstens jou 'n verskil maak op jou skermtyd? Omdat my foon swaar is, nee. Want dan kan jy dit net vat as soos 'n weights workout of wat ook al Dis en wat net ek ook soos gedink. So Pieter, Twee waar vliege is jy in een klap, besig? ja. Ja, exactly. Dan kan jy so basically multitask en daar kan jy op jou foon wees en net 'n bietjie armoefeninge doen. Like, I don't know. En hoe sit jy dit in jou handsak? Of hoe sit jy dit in jou kar as jy die Prakties. GPS wil kyk of wat ook al? Nee. I don't know. I feel like it's entirely too impractical actually to be a deterrent to use my Dit gaan phone. dalk nie skermtyd beperk nie, maar dit gaan dalk selfoondiefstal tot 'n mate beperk. Dit is waar. Dit is Dit is waar. swaar om met die foon weg te haal. Maar okay, ek is bly ek kon julle entertain het as 'n matter mater. Elke oggend, Was in Pieter. die melk. Ons oggendpraatjies gaan voort 'n bietjie later, maar onthou, jy kan nog stem vir ons Lelik en Trots kompetisie. Besoek ons Facebookblad om jou stem te laat tel. Bly ingeskakel. Goeiemôre, good morning is net hierna terug met nog oggendpraatjies, so bly net waar jy is.